Ons gaan vandaag een beetje stilstaan bij die tweemaal tafels. Nou, voordat ons dit kan doen, moet ons eerst gaan geluur na een paar sleutelwoorde. Hierdie is woorde wat mij gaan helpen om te weet wanneer ek moet maal. Dit is woorde soos maal, keer, produk en vermenigvuldig. Die symbool wat ons in wiskunde gebruik vir maal, lyk soos 'n X. Het jy al ooit gewonder, hoekom gebruik ons maal? Kom ons kyk naar die volgende som. Hier is 'n hele paar twee's wat ons by mekaar wil tel. Hier is 1 keer 2, 2 keer 2, 3 keer 2, 4 keer 2, 5 keer 2 en 6 keer 2. Dit gaan ons baie lang vat as ons hierdie twee's by mekaar wil tel op ons vingers. So die kort pad daarvoor is maal. As ek dieselfde getal by mekaar wil tel, kan ek het maal deur om te sê 6 keer 2 gee vir my 12. As ek 1, 2 het, het ek 1 keer 2. Nou 1 keer 2 lyk so as ek het wil teken. En as ek 1 keer 2 het, het ek eintlik net 2. As ek nog 'n 2 bysit, het ek 2 keer 2. 2 keer 2 lyk so as ek hom wil teken. As ek 2 2's by mekaar sit, gee dit vir my 4. Wanneer ek nog 'n 2 bysit, het ek 3 keer 2. 3 keer 2 lyk so as ek dit gaan teken. En 3 keer 2 gee vir my 6. Kom ons sit nou nog 'n 2 by. Dan het ek 4 keer 2. 4 keer 2 is 4 sirkels met 2 binne in elke sirkel. Dit gee vir my 8. Kom ons sit nou nog 'n 2 by. Nou het ek 5 keer 2. 5 keer 2 gee vir my 'n totaal van 10. Hier is 'n opsomming van wat ons nou net geleer het. Kyk of jy 'n patroon kan raak sien. Kyk vir die persblokkies. Jy sal sien dat die getalle in die persblokkies onewe getalle is. Wanneer ek 2 onewe getalle by mekaar tel, kry ek altyd 'n ewe getal. So wanneer ons met die tweemaal tafels werk, sal ek altyd 'n ewe getal hê vir 'n antwoord. Kom ons oefen. Hoeveel kry jy as jy 2 keer 2 het? 4. En as jy 1 keer 2 het? 2. 4 keer 2 is 8. 3 keer 2 is 6. 5 keer 2 is 10. 0 keer 2 is 0.